Opster kat leer sy les. Woon tog te lekker hier op die plaaswerf. Saans kom gooi oom Piet vir haar nog mieliepitte ook uit. Maar vanoggend skrop sy in die tuin om wurmpies te soek. Opstert is ook daar rond in die tuin. Hy soek vanoggend weer muise. Opstert sien vir rooi hennetjie wat so heerlik skrop in die grasies. Hy kry sommer so 'n streek in sy kop. Hy gaan haar skrik maak. Hy los die dooie muis en loop 'n draai daar agterlangs om die struike. Jy sien net hoe 'n stert bo kan die struike uitsteek, soos Opstert soetjies daar agter om die plante loop. Kyk wat 'n spektakel het jy nou van jou gemaak, Opstert. Lag Hennetjie. Oom Piet staan met sy hande in sy sye.